Openbaring 6 deel 14. Ek is professor Hannes Redlinghuis van die eerste gemeente van Jaffashoe in Suid-Afrika, Pretoria, Montana. Baie welkom bij ons studie en ek vertrou dat dit vir u 'n wonderlike seën sal wees. Gou gou die boeke van die wys is Armagedon. Nou die drie boeke wat ek wys het betrekking op die openbaringsreeks en ook natuurlijk van die andere reeks ook, is Armagedon. Baie belangrike boek om te hee. Jy sal sien, is een dik boek, is een A4 boek. Navorsing, jarese navorsing in hierdie boek. Wat moet gebeur voordat Armagedon kan plaasvind? Vastgevang in die antichrist systeem. Hierdie was my tweede boek gewees, so 20 jaar gelede. Het gaan heeltemal oor die Jesuite orde, vrymesselarij, oplusdeel, die Rooms-Katholieke systeem, die nieuwe wereld, godsdienst systeem, die NAR systeem. Dit wat bezig om plaas te vind in hierdie tyd waarin ons leven, als in hierdie boek. Dit is baie belangrijk. Goed wat ek in die boek gesê, 20 jaar gelede, is bezig om plaas te vind soos in hierdie tyd. En ek sê, apostel of profeet, ek is die eenvoudige diensneg van Jaffashoe. Dan die ander belangrike een, dit boek, twee sleutels tot die boek van openbaring. 25 jaar van my leven in hierdie boek, navorsing, elke komma, elke punt, elke skrifgedeelte, elke stukkie beeldspraak. Hierdie drie boeke is uiters belangrik vir enige theologie student, eskatologie student, of mense wat berading doen, of mense wat mense vry maak, vryspraak uitoefen, en pastore, en dan gewone mense in die kerke, in bybelstudies, in huiselle. Hierdie is so goed dat julle moet weet, as julle die inligting in die boeke het, sal die pastore en die predikante nie helfte van die snert wat hulle julle vertel, meer vir julle kan vertel nie, want julle sal weet waar dit staan. En al wat jy moet doen, jy vat net die boeke en sê, pastoor, dominee, priester, daar staan het geskrywe, daar is die skrifverwysings, weer lê hierdie skrifverwysings. So jy hoef jy is baie self te sê nie. Jy kan net die boek gebruik. Goed, ons gaan onmiddellik aan met ons skriflesing 2 Petrus 3 vers 10. Onthou, ek het gesê dat of ons is besig om te kyk na die 6de seël, wat natuurlijk die slag van Armagedon is, wat nie kan wees waar hy is nie, want Armagedon gebeur aan die einde van die boek Openbaring, wel by Openbaring hoofstuk 20 vers 8, dis waar hy gebeur, om precies te wees. So, kom ons kyk verder. Ek gaan die vorige skrifgedeelte ken, het lees 2 Petrus 3 vers 9, hy sê, Jaffashoe, dis ons verlosser, Jesus Christus, vertraag nie die belofte soos sommige dit verachting ag nie. Kerk sê, waar is die wederkomst? Laas week word het gepraat, maar hy is lankmoedig, met ander woord, hy is geduldig oor ons en wil nie hê dat sommige moet verlore gaan nie, maar dat allemaal tot bekering moet kom, oor dat sommige moet vergaan nie, ek nou sê verlore gaan, wel vergaan, verlore gaan, selfde ding, maar dat allemaal tot bekering moet kom. So wat doen die roog, Hakodes, die Heilige Gees, hy is bezig om die breid van Jaffashoe by mekaar te maak. Ons lewe in die tyd waar, van die oes, ons lewe in die tyd van die oes, die oes is bezig om in te kom, die oes is bezig, en dis nie die Rembrandt, jy hoor Niekie van die Westhuis, en die Abonado, en hierdie miracle workers, en hierdie ouwe, allemaal sê, we are the Rembrandt, daar is nie een Rembrandt, onder die 10 stamme van Israel, of onder die breid, of onder die kerk nie, daar is nie, Israel is die Rembrandt, daarom is die boeke so belangrijk, kry die inlichting daar, en natuurlijk, as jy oor dit wil meer weet, dan onder andere Israel's rapture, baie belangrik, maar hom hanteer ek ook in die twee sleutels tot die boek van openbaring, dink is bladsy hoofstuk 25, die wegraping van Israel, so waar daar wederkomst van die breid is. Goed, so hy vertraag nie die belofte om sy breid te kom haal nie. Nou kyk ons na vers 10, 2 Petrus 3 vers 10, hy sê, maar die dag van die Here, of die dag van Jaffashoe, onthou hy sê Here, en ek het vir jou gesê, baie die mekaar geskryf, partykeer is die Here, is dit Jesus, en partykeer is die Here God, en partykeer is die Here Vader, en ander keer is die Here die Seun, en dit klink het verwarrend. Nee, dis hoekom die Hebreërs so belangrik is, want hy praat van Jaffa en Jaffashoe, en alles hoofletters, maar die dag van die Here, Here, H-E-R-E, is die dag van Jaffashoe, sal kom soos 'n dief in die nag. Hy sal wat doen? Hy sal kom soos 'n dief in die nag. Ek nou weer gehoor,
Dion Adders preek. Hy kom soos 'n dief in die nag en niemand weet wanneer hy kom nie. Wel, ek het my Bybel saamgebring. En ek gaan gou vandag vir jou 'n stukkie lees hierso. Hy sê in Eerste Tessalonisense 5 vers 1. Hy sê maar oor die tye en die geleedhede, broeders, hy praat met die bruid. Het julle nie nodig dat daar julle aan julle geskryf word nie. Want julle weet self baie goed, wie is die julle? Die bruid. Dat die dag van die Here of Yahashua kom net soos 'n dief in die nag. So hy kom soos 'n dief in die nag. Prof, daar staan dit en hier staan dit in 2 Petrus 3 vers 10. En die Bybel sê die getuienis van 2 of 3. Hier's twee getuienisse. Ja, dis hoe die kerk het vir ons geleer het as jy dit so lees. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval hulle skielike verderf hulle, soos 'n baringsnoot 'n swanger vrou sal skielik nie ontvlug nie. Hulle sê mos nou vrede en veiligheid, vrede en veiligheid. Maar hy sê in vers 4, maar julle broeders, die bruid, is nie in die duisternis. Nou moet jy jou seatbelt vasmaak. Dat die dag julle soos 'n dief sal oorval nie. So nou weer spreek die Bybel homself. Hier sê in 2 Petrus, maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief van die nag. En het ons nou net gelees in vers 3. En wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval hulle skielike verderf hulle soos 'n baringsnoot. Verstaan? O, daar in vers 2. Want julle weet self baie goed dat die dag van die Here sal kom soos 'n dief van die nag. Maar hier verkrag hy nou daai stelling. Vers 4. Maar julle broeders is nie in die duisternis nie. Met ander woorde, ons is nie verlore nie. Ons is die bruid. Hy sê dat die dag julle soos 'n dief sal oorvang. So wanneer hy vir die bruid kom aan die einde van Openbaring 3:22, dan kom hy nie soos 'n dief van die nag nie. Hy's die bruidegom. Hy kom ons haal. Het jy al ooit gehoor van 'n bruid? Haar tande is nie water, sy het kullers in haar hare. Sy het 'n dun see-through nightgownkie aan, 12 uur die nag. Dan klop Bojan aan die deur en sê vir Emma, kom ons gaan trou. Dan spring sy net so in die karre, gaan trou hulle. Stap hier in die hele onthaal mense in. Snert man. Nee, die bruid. Sy sit haar tande in die hare, sy haal die kullers uit, sy maak haarself mooi, sy trek 'n bruilofskleed aan en sy ry in 'n bruilofskar na die geleentheid toe waar die huwelik gaan plaasvind. Sy ken die uur en die minuut en selfs die tyd. En ek het voorheen gesê, gaan kyk maar net na Matteus 25 waar hy praat van die 10 maagde. Maagde is virgins. Almal van hulle was virgins. Dis die kerke waarvan hy praat. 5 van daai was kerk en 5 was bruid. Want onthou wat ek gesê het, as hierdie my hand is, is 500 mense en 10 uur gebeur die wederkoms Sondagoggend en daar sit 500 mense in die kerk. Hierdie 500 mense gaan hulle almal weggeruk word hemel toe. Hulle is lucky as 5 dit gaan maak. Verstaan ons dit? So die kerk gaan agterbly, die bruid word uitgeruk uit die kerk uit. Dis wanneer Yahashua kom, 2 Tessalonisense 2. Hy kom op die wolke. Nie soos 'n dief van die nag nie. Want hy sê vir ons dat hierdie 10 maagde, 5 is kerk, 5 is bruid. Hulle het almal olie. Hulle lyk almal rein. Lyk of hulle nog nooit by seentjies geslaap het nie. En dan later in die nag dan gaan 5 se lampies dood. Dis die kerk. Dan raak hulle teologie klaar en hulle dogmatiek raak klaar en die pastore se stories raak nou klaar. Dan dan nie meer goed om aan haar twas te hou nie. Dis die olie wat hulle lampies was. Dan sê hulle vir die ander 5, gee vir ons olie. Sê hulle, sorry. Gaan gou na Mohammed toe daar onder in die dorp. Gaan koop by hom olie. En terwyl hulle weg is, wat gebeur? Dan kom die bruidegom. Hoekom het hierdie 5 geweet om genoeg olie saam te neem? Want hulle kon tel. Die bruid kan tel. En moenie hy kom vertel jy kan nie sommetjies maak nie. Jy's te stupid om sommetjies te maak nie. Jy speel stupid om nie sommetjies te wil maak nie. Maar dit is als daar, dit staan voor ons geskrywe. Ek gaan juis wanneer ek die millennium reeks nou gaan doen, gaan dis 'n nuwe reeks. Ons is amper klaar met wat jou God se naam en dan gaan ek die 1000 jaar aardse vrederyk die millennium reeks doen. En dan gaan ons oor goed praat. Dan gaan ek 'n bord hê waar ek alles vir jou skryf en wys. So wat gebeur? Hierdie 5 bruid het presies geweet wanneer die bruidegom gaan kom. En dis wat hy sê in vers 4. Maar julle broeders, die bruid en susters is nie in die duisternis. Ons is nie stupid nie. Ons is nie verblind deur kerkdogma en leerstelling en oorleweringe nie. Ons lewe in die geopenbaarde woord.
dat die dag julle soos 'n dief sal oorval nie. Maar daar sê hy in 2 Petrus 3 vers 10, maar die dag van die Here kom soos 'n dief van die nag. Nou weet jy wat? Wanneer hy van 2 Petrus praat, ons het met hom begin lees mos, 2 Petrus 3 vers 1, tot ons is nou al by vers 10, het ons mos nou al klaar gesien dat die aarde, die sterre gaan val en die aarde gaan brand en die son gaan verduister word en die maan gaan bloed word. Dit gebeur mos nie met die wederkoms van Yahshua nie. So vir wie, met wie praat hy hier 2 Petrus, as hy sê dat die dag van die Here kom soos 'n dief van die nag? Hy praat met Israel. En vir wie kom hy hierso in 1 Tessalonisense hoofstuk 5? Dis die skrif wat ek hierso lees, 1 Tessalonisense hoofstuk 5. Vir wie kom hy hierso soos 'n dief van die nag? Vir die ongoddelikes en die hoerjaars. Want hy sê hulle is van die nag. Hulle operate in die nag. Luister, operate is 'n goeie woord vir besig wees in Afrikaans. Hy sê, want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval hulle skielike verderf hulle. Soos 'n baringsnoot, 'n swangervrou, hulle sal skielik nie weet in hom vlug nie. Maar julle broeders is nie in die duisternis, dat die dag, die dag, die dag, die dag van die wederkoms van Yahshua, julle soos 'n dief sal oorval nie. Julle, die bruid, is almal kinders van die lig. Ons is die kinders van die duisternis nie. Hy is die lig op ons pad, is die lamp op ons voet. Ons wandel in die lig, die heerlike lig van Yahshua, het ons dit. Ons wandel in sy lig. Julle is klaar die kinders van die lig en kinders van die dag. Ons het niks om weg te steek nie. Ons lewens is 'n oop boek vir almal. Ons is nie van die nag of die duisternis nie. So ons is nie soos die ongoddelikes nie. Soos hulle wat hy soos 'n dief van die nag kom nie. Nee, daar staan dit. Laat ons dan nie slaap nie. Nou praat hy met die bruid. Hy sê laat ons dan nie slaap nie. Hy sê met ander woorde, dit beteken moenie terugval in jou sondes nie. Jy sien, die mense lees die woord, hulle ken nie die beeldspraak nie. En dis hoekom die pastoore almal hierdie tekste gebruik, om te sê hy kom soos dief van die nag, maar hy staan dit. Maar hulle snaaks, hulle gebruik nie die voorste skrif, hulle lees nie die hele stuk vir die mense nie. Maar dan skiet hy op, pa, binne in die voet, pa, binne in die kop. Laat ons dan nie slaap soos die ander nie. Wie is die ander? Die ouens van die duisternis, die wêreld, die ongoddelikes, die kerke. Maar laat ons waak en nugter wees. Nou nugter is nie dop nugter nie, nugter in denke. Want die wat slaap, die ongoddelikes, slaap in die nag. En die wat dronk word, is in die nag dronk. So van wie praat hy so? Vir wie kom hy soos 'n dief van die nag? Vir die ongoddelikes en die suipers en die hoerjagters en die hoere. Maar laat ons wat van die dag is, nou praat hy weer met die broers, hier in vers 8. Maar laat ons wat van die dag is, nugter wees. Dis nie nugter brandewyn nugter nie. Nugter in denke. Julle ken die skrif, want dit die kerke vir julle sê en die predikers vir julle sê, niemand weet nie. Dion Allers en Dani Botha en al hierdie ouens, Dr. Monty Eloff en almal van hulle vir julle sê, hy kom soos 'n dief van die nag. Niemand weet nie. Hulle lieg vir julle. Daar sê die Bybel, jy sal weet as jy nugter is in denkwyse. Hy sê hierso, maar laat ons wat van die dag is nugter wees met die borswapen van die geloof en liefde aan, as die helm van die hoop tot saligheid. Dieselfde met ons cowboy evangelis Angus Buchan. He's coming like a thief in the night. Julle kon nog nooit Bybel lees nie, man. Want hy staan dit. Hy sê, laat ons dan van die dag is nugter wees, met die borswapen van die geloof en die liefde aan en die helm van die hoop. So, is dit nie die bruid se tuniek nie? Is dit nie die bruid se om aangetrek te wees, om bekleed te wees? En dis hoekom so belangrik is om onderdompel te wees in die naam van Yahshua tot vergifnis van julle sonde. Kyk na my reeks begrafnis of begrafnis waar hy praat van besprinkeling of doop of doop of besprinkeling. Kyk daarna. Hy sê laat ons nie so, laat ons wat van die dag is, die bruid, nugter wees, denke. Ons is aangetrek met die borswapen van geloof en liefde en die helm en alles op. Want Jaffa, ons Edom, het ons nie bestem tot 'n toren nie. 'N Toren is 'n oordeel. Hierdie ander ouens, wat dink hy kom soos 'n dief van die nag, hulle gaan geoordeel word. Ja, want hulle sê in daai skrif, dat elke knie sal buig. Die kerke sê dit, hulle het vir ons mos geleer. Elke knie sal buig en elke tong sal bely dat Jesus die Christus is.
almal gaan voor die wit troon staan. Nou John Hagee sê mos so, die Amerikaanse prediker. Almal, julle gaan voor die troon staan. Almal. Nee, oh broer, sorry. Hierdie boerseun gaan hom mis. As hy kom, na die verbond gesluit is, na 41 maande, 1230 dae, I'm going to miss it. Die wit troon oordeel, ek mis hom. Openbaring 20 vers 4 sê, ons, die bruid, gaan op die troon sit. So jy kan besluit of jy gaan bruid wees, of jy gaan net gaste wees, of jy gaan onderdompel word. Ek wil net sê, ons is bezig om een groot doopdienst te reël in Pretoria. Daar is soveel mense wat wil onderdompel word. So ek wil vroegtijdig net al noem. Ons het beplan dit hier so vir die middel van November. So as jy in die omgeving is, en jy is bezig, en Jaffa bezig om sy woord aan jou op te maak, maak contact met my, laat jy naam opsit, dit sal op een saterdagmiddag wees, beplan hier so in Montana, waar die mense kan kom, en ons gaan daar een onderdompelingsdienst, een begrafenisdienst, een groot begrafenisdienst, waar mense begrawe gaan word, in die naam van Jafashua, en as hulle die water uitkom, is hulle bereid, dan moet hulle een heiligmaking lewe. Ons praat oor dit, gaan kyk na die reeks, oor doop of besprinkeling. Goed, want ons, hy sê, want ons is nie bestemd tot die toren nie, vers 9, maar om die saligheid te verkry deur Jafashua. So kom hy vir jou soos die dief in die nacht as jy bereid is, wat vir ons gesterf het, sodat ons, dis die bereid, of ons waak en of ons slaap, saam met hom kan lewe. Daarom bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Nou wil ek vir jou vra, my vriend, sê vir my, kom hy vir jou soos die dief in die nacht? Nee, maar hier sê hy, maar die dag van die Here sal hy kom soos 'n dief in die nag. Vir wie? Vir Israel. Dan is die bruid al 7 jaar en 105 dae in die hemel. Gaan sort daai een uit. 7 jaar en 105 dae. Wanneer ons die millennium reeks doen, gaan ek daai hele reeks doen. Ek gaan ongelukkig die hele, wel nie gelukkig of ongelukkig, noem het soos jy wil, gaan ek die hele Daniel se 70 weke, vanaam die laaste week, doen, maar ons gaan alles op 'n bord doen. Ek is besig om 'n ordentlike bord te maak, waar ek met jou gaan skryf, met kleur, koukie penne, dat jy alles kan sien, waar jy kan notas maak. Goed, nou gaan ons terug, maar die dag van die Here, of Jafashua, sal kom soos 'n dief in die nag. Nou, sê vir my, ek gaan die volgende gedeelte van die skrifgedeelte lees, dan sê vir my of dit gebeur, wanneer Jafashua vir die bruid kom. Luister wat sê, vers 10, 2 Petrus 3, 10, maar die dag van Jafashua, sal kom soos 'n dief in die nag. Nou weet jy klaar, dis nie vir die bruid nie. Waarin die hemele met gedruis sal vergaan. Die hemele, nie hemele nie, nie hemele nie. Hemele, met die gedruis sal, wel as hemele in jou kop is, die gedruis is een kopseer, krempa, slikpa. Maar die hemele met gedruis sal vergaan, en die elemente op die aarde sal verbrand en vergaan, en die aarde en die werke wat daarop is, sal verbrand. Nou sê vir my, kan jy dink, as Jafashua vir sy bruid kom, wanneer die engele saam met hom kom, met die trompet geskal is, wanneer die bruid sy naam roep, daar is nie ramshorings in die hemel nie, daar is nie een trompet nie, daar is nie een beeld nie, dis beeldspraak. Jy sien, die mense het nooit die beeldspraak. Dis kom hierdie drie boeken wat ek vir jou gewys het, uiters belangrik, ek verduidelik vir jou, elke komma punt, elke greintjie beeldspraak. Nou wil ek met die inligting wat ons nou het, nou kom ons gaan terug. Hy sê maar die dag van die Here of Jafashua sal kom soos die dief van die nag, waar in die hemele, hy sê die pastore stop daar so, in die predikanters, en dan stop hulle, sê maar die dag van die Here sal kom soos die dief van die nag, stop, hulle lees nie die rest nie, want hulle kan dit nie verduidelik nie, hulle weet nie hoe nie, want hulle weet niks van Israels rapture nie. En dis, een revelation wat Jaffa vir my gegee het, toe was ek 26 jaar oud, die openbaring dat daar een wegraping vir Israel is. Toe sê die oud, toe sê ek op theologische college, toe sê die oud pastoor, jy is mal, jy weet nie waarvan jy praat nie. Regtig en vandag. Maar die dag van die Here kom soos die dief in die nacht, die 33 vertaling, waarin die hemele met gedruis sal vergaan. Wat is die gedruis? Dis die vegvliegtuie. Gedruis. Hoor as hy staan. Hy sê, hulle staan, hulle staan, en dit lyk so springkane, en hulle vlerke bewe, en daar kom een gedruis. Asseblief, wat staan nie? En die hemele met gedruis, die hemele is nie die hemele, dit is nie die derde hemel, die paradijs, ons praat van die sterrestelsel, hier wat ons sien,
van hierdie, daai groot ontploffings, die atoomontploffings, gaan van die sterre uit hulle posisies uitskuif. So massief gaan daai atoomontploffings wees, om die son te maak, dat hy nie soos 'n harige sak lyk, en die maan dat hy soos bloed lyk, en het gaan lyk soos sterre wat uit die hemel uitval. Waar kom die sterre vandaan? Massieve atoomvuurpyle. En die hemele met gedruis sal vergaan, en die elemente op die aarde sal brand en vergaan. Op die aarde het ek gesê, daar is niks anders wat kan brand nie, dus die elemente op die aarde sal brand en, wat sê elemente? Dis wat jy hier so sien. Dis die gebouwe, dis die bome, dis die elemente. Enige ding wat jy sien, dis elemente. En die mense, en die aarde en die werke, en die aarde, en die aarde. Die aarde is deel van die elemente. Wat toe gaan doen? Sal verbrand. En die werke wat daarop is, wat waarop is, wat op die aarde is, al die boosheid gaan uitgebrand word, sal verbrand. Deur wat? Deur die hel? Nee, die hel bestaan nog nie. Die hel gaan eers by Openbaring 20 vers 14 geskep word. So wat gebeur hierso? Hier is wat die atoomoorlog gaan doen. Dis Armageddon. Openbaring 20 vers 8. Kom kyk daarso. Maar hy kom vir die bruid soos 'n dief van die nag. Hierdie het niks met die bruid te doen. Hierdie het niks met die wederkomst te doen. Ek hoor hoe preek die ouens en hulle sê maar wanneer Jesus kom, dan kom hy soos 'n dief in die nag. Ek hoor die ding van ek so klein was. Hy kom soos 'n dief in die nag. Elke pastoor het daai preek al gepreek. Want jy het nog nooit die Openbaring gehad wat verder staan in 2 Tessalonsense nie. Hy sê, nou gaan ek weer vers 10 lees en dan vers 11. Is dit interessant? It's powerful. Maar die dag van die Here of Jehovah sal kom soos 'n dief in die nag. Waar in die hemel met die gedruis sal vergaan en die elemente in hakies op die aarde sal brand en vergaan. En die aarde en sy werke wat daarop is sal verbrand. 2 Petrus 3 vers 11. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan. Hoe danig moet julle nie wees in heilige wandel en Gods vrug nie? Nou sê vir my, het hierdie, en ek wil weer sê, ek wil hier moet dink, hierdie hele verduideliking, het dit enig iets te doen met die bruid aan die einde van Openbaring 3:22? Hoekom ek sê aan die einde van Openbaring 3:22? Wel, dis waar die genade tydperk ophou. En dan het jy die wederkomst vir die bruid. Nou, as die wederkomst plaasvind, die kerk, die bruid word uitgehaal, gebeur dit wat ek vir jou hier gelees, kan nie wees nie. So, die bruid is weg, hierdie het te doen met Israel, wat deur die groot verdrukking gaan. Nie die kerk nie, die kerk kan nie gered word nie, want daar is nie Heilige Gees nie. Die Ruach, hy is weggetrek, Openbaring 4 vers 1, hy oop deur in die hemel, dis waar die bruid en die bruidegom in is. So Israel en die kerk gaan deur die groot verdrukking. Maar Israel het 'n kans, want hulle gaan die 144.000 hê wat van hulle, ons kom by dit, wat vir hulle die evangelie van verlossing gaan preek. Hoekom? Want Vader het hulle oor toe gemaak, dat hulle sou sien en nie sien en hoor en sou hoor nie, so dat die woord van verlossing na die ander 10 noordelike stamme van Israel toe kon gaan, waaruit ek en jy gekom het. Ons was die heidene. Vandag is ons nie heidene nie. Ons is bruid. Ek hoop jy is bruid. Bruid. Jy kan net bruid word deur die bad van wedergeboorte in die naam van Jehovah. Jy moet sy naam ken. Jy moet sy naam vat. Anders dan gaan jy 'n gas wees. Gaan luister my reeks. Doop of besprinkeling of besprinkeling of doop. Hy sê in vers 11, terwyl al hierdie dinge dan vergaan. Wat vergaan? Wel, die hemel het met gedruis aan die gang en die elemente brand en die aarde brand en die berge versmelt. Terwyl hierdie dinge dan vergaan. Terwyl al hierdie dinge dan vergaan. Hoe danig moet julle, wie's die julle, nie wees in heilige wandel en Gods vrug nie. Is dit die bruid? Nee, die bruid staan in die hemel. Al vir, wanneer Armageddon plaasvind, is die bruid al daar vir 7 jaar en 105 dae. So met wie praat hy dan? Hy praat met Israel. Hy praat met die volk van Israel. En jy het gehoor ek sê dat Niekie van die Westhuizen en al hierdie NAR predikers, Theo Wolmerans en al hierdie ouwens, hulle die apostels, en hulle allemaal kom, Ad Boshoff, gestrand weer, the Rembrandt, we are the Rembrandt, rechtig, waar lees jy dit?
Hier is die oorblijfsels, die remmeren, die oorblijfsels. Dit is wat remmeren betekent. Oorblijfsels. 1/3 van Israël. Die bruid is niet oorblijfsels. Dit klinkt zoals oorskiet. Als je het lage eet het, oorskiet. Waar gaan die oorskiet in? In die asblik, voor die mond. Die bruid is niet oorskiet nie, ons is niet afval nie. Maar die remmeren is Israël. En ik zeg niet, hulle is afval nie. Hulle is verblind, hulle is totaal verblind vandaag. Hulle weet niet. Maar het is niet hulle toedoen nie. Dis die vader se toedoen, dat ik gereed kan worden, dat ek gereed kan worden als bruid. So wat gebeurt? Terwijl al hierdie dan vergaan, terwijl al hierdie dinge dan vergaan, wat vergaan? Die aarde, en alles op die aarde. Vergaan die aarde wanneer Joshua van die bruid komt? Nee. Kom hy van die bruid soos die dief in die nacht? Nee. Kom hy van Israël wanneer die aarde vergaan? Natuurlijk, want hy sê, terwijl al hierdie dinge vergaan, bezig om te gebeuren. Hoe danig moet jylle, die 1/3 van Israël, wat hom aangeneem het as hulle verlosser en zalig maken, nie wees in heilige wandel en godsvrug nie. Met andere woorden, jylle moet leven soos mense wat gloeien dat Yahshua jylle Messias is. Jylle het hom aangeneem as jylle Messias, jylle verlosser, jylle zaligmaker en redder. So hulle moet in heilige godsvrug wandel. Wanneer? Wanneer hulle sien die goed is bezig om te gebeur, dan weet hulle, tyd is hier so, sekondes. Jylle, wat die komst van die dag van God verwacht en verhaas. Jo. Het jy gelees wat daar staan? Het jy gelees wat daar staan? Pastoor, dominee, priester, het jy gelees wat daar staan? Jylle, wat die komst van die dag van God verhaas en verwacht en verhaas. Die dag van God. Wie is God? Wel, die kerk het ons geleer in de drie en nog een God. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Geest. So dis die Vader. Wanneer hy praat van God? Nee, God betekent voorwerp van aanbidding. Jy sien, as jy die restoration of the original sacred name Bible het, so jy sien, hy praat van Jaffa. Nie God nie. God is Elohim of Hashim. En nou kom die nieuwe moderne Hebreërs en noemen hom Adonai. Nou afgod. Maar kom ons kom terug. Kom ons kom terug. Sê vir my. Die skrif sê, maar jylle wat die komst van die dag van God verwacht en verhaas. Die komst van die dag van God. So God gaan kom. Het dit met Israël, het dit te doen met die bruid. Kom God die bruid al, of kom Christus die bruid al? Ek wil die twee gebruik in die 33. Nee, Christus kom die bruid al, soos jylle ouwens het mos praat. Yahshua vir ons, hoe mooi is dit. En jylle wat die komst van die dag van God. Jy sien, hierdie God is Christus Jesus. Hy word ook God genoem. Jesaja 9 vers 5 sê in die 33 vertaling. Een kind sal vir julle gebore word, een seun sal julle gegee word. En hy word genoem wonderbaar, raadsman, sterke God, ewige vader, vredevorst. So daar is nou twee sterke gode en twee ewige vaders. Want daar sê hy, julle verwacht die komst van die dag van God, wat verhaas word. Sien, dis die Seun, maar hy word ook God genoem. Gaan kyk in Hebreërs 1. Ja, ons is bezig met die reeks op die oomblik, wat noem jy om God of Here? En daar verduidelik jy hoe die Seun tot stand gekom. Hebreërs 1. Wanneer die Vader hom gegenereer het, hom verhoog het, nie aan hom geboorte gegee het nie. Hom gegenereer het, dan sê hy vir die engele, dan sê hy vir hom, O God, die Seun, U God, die Vader, het welbehae met U. O God, U God. So wat, wie is Yahshua of Christus, soos jy hom ken? Hy is ook God. Verstaan? Maar ons het nie God die Vader, God die Seun en God die Heilige Geest nie, maar die Heilige Geest was nooit een God gewees nie. Hy is gemaakt in 554 by die Chalcedon Creed. Toe kom die katholieke en hulle verander die drie eenheid, dat die Heilige Geest ook een God word. Hy is nie een God nie, hy is die trooster. Hy is die trooster, wat ons oortuig van sonde en ongeregtigheid, en ons leer in alle reg en waarheid. Al werk wat hy het, verder het hy niks om vir jou te doen nie. Hy sê, kom ek lees om soos wat hy moet klink.
vers 12. Julle, Israël. Julle in hakies, Israël. Nie die bruid, het niks met dit te doen nie. Hierdie hele skrif in 2 Petrus 3, het die bruid niks te doen nie. Maar julle, Israël, wat die komst van die dag van God verwag. Jy sien, want hulle ken om as die Messias wat gaan kom. Hulle verstaan die Jesaja 9 vers 5, soos wat ek het veel verduidelik het. Hulle verstaan het nie. Hulle verstaan die Jesaja 53 wat sê, dat Jehoshua was die rechterarm van die Vader. Verstaan het nie. Hy sê, julle Israël, wat die komst van die dag van God of Jaffa ons Elohim, verwag en verhaas, waardeer die hemele dier vuur sal verbrand, sê my as Jehoshua kom vir die bruid, aan die einde van Openbaar 23, gaan die hemele dier vuur verbrand, of is dit een geheimsinnige wegraping? Wat sê jy? Het is een geheimsinnige wegraping. In een oomblik, sê 2 Petrus in 1 Tessalonisense, gaan ons verander word uit een verganking en een verheerlikte lichaam, om tegemoet in die lig. Vers 12, hy sê, julle, dis Israël, maar die komst van die dag, dis die komst vir Israël. Openbaring 19, vers 11 en tot 14, waar Yahshua op die wit perd kom, met die swaard in sy hand, waar die kerke gesê het, hy kom nou oorlog maak teen die Gog en die Magog. Nee, hy het aan die kruis omreeds verslaan, elke demoniese mag is gebreek, is vernietig op die kruis van Yahshua, daai dag. Wanneer hy Openbaring 19 vers 11 kom, dan kom hy, dan is die 7 jaar en 105 daar klaar, dan kom hy sy voet op die olijfberg sit, en dis wanneer hy 1/3 van Israël gaan wegruk, kry hierdie boek, die twee sleutels tot die boek van Openbaring. Ek verduidelik die goed vir jou, dat een kind van 10 jaar kan het verstaan, maar een theoloog wat 7 jaar op universiteit gesit het, hy kan het nie verstaan nie, en pastore wat 3 jaar op theologische college gesit, en wat 60, 70 jaar oud is, hulle kan het verstaan nie. Ach, hulle weet nie eers, dat jy kan nie iemand doop in die naam van Vader, Seun, Heilige Geest nie, want het is katholieke titels, of een keer in Vader, Seun, Heilige Geest, het is katholieke titels nie. Luister na die reeks oor die doop of besprinkeling. Kyk na al die katholieke leens wat jylle in jylle protestante kerke mee sit al die jare. En dis die verskil van eskatologie. En dis waarin ek my lewe wy vir 47 jaar, om al hierdie sterk oopgekrap te kry. Maar nou is die tyd reg. Beste tyd ooit. So wat sê hy so? Jylle Israël, wat die komst van die dag van God, dis Jehoshua verwag en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan. Hy vir die bruid kom is aan die vuur nie. Die hemele gaan nie vergaan nie. Die mense op die aarde gaan net sien, die plek is leeg. Daar is gaan. Dis al wat gaan gebeur. In die oomblik en die oogwink gaan hy verander word. En die elemente sal brand en versmelt. Dis wanneer Jehoshua sy voet op die olijfberg kom sit. Dis wanneer hy met die swaard kom. Nie om oorlog te maak ter die Gog en Magog nie. Swaard van gerechtigheid. Dan spreek hy die oordele oor die antichristiese mense. En die kerk wat dier die groot verdrukking gegaan het. Julle ouwens wat dink daar is een post-tribulation, jy gaan die grootste surprise van jou leven kry. Maar gaan aan. Moet nie sê, niemand het ooit dit vir jou gesê nie. Waardoor die hemel is, dier vuur sal vergaan, en die elemente sal brand en versmelt. Wat is die elemente? Die aarde. Ons het moest gelees daar, dink is vers 9, vers 10. Die elemente, die aarde gaan brand en versmelt. So verskrikkelijk gaan dit wees, hierdie atoomoorlog. Maar ons, vers 13, namelijk die bruid van Jehoshua, nou moet jy luister, verwag volgens sy belofte nieuwe hemele en een nieuwe aarde, waarin gerechtigheid sal woon. Nie hierdie aarde, waar korruptheid is en ongerechtigheid. Waar jy totaal onskillig in die ding is, hulle maak jy dat jy skillig is. Hulle draai die reels en die regulaties dat jy skillig is. Maar ons, namelijk die bruid, halleluja, van Jehoshua, verwag volgens sy beloftes. Hy het ons gesê, maar vir julle plek voorberei, is ek klaar kom jou. Maar dit is nie hier so in 2 Petrus 3 vers 13 nie. Maar ons namelijk, nou kan ek sê, nou gaan ek het verander, maar ons namelijk Israël, want hoekom? Want die bruid is reeds in die hemel.
Want ons, namelijk Israël, verwacht volgens zijn belofte. Ek wil net een ding sê, ons verwacht altijd die belofte om vervuld te worden. Hulle sê, jylle ons wat glo na any minute rapture. Ja, ons glo na any minute rapture. Maar nie nou nie. Nee, maar dat kan nie nou any minute wees nie. Dat kan nie nou wees nie. Dat is jy manier nie. Want hoekom nie? Want die verbond is nie gesluit nie. So dat is nie nou any minute rapture nie. Het is ook nie any minute nie. Het is een specific minute. Als jy weet wat staan in Daniel 9:27, Daniel 12 vers 11 en Daniel 12 vers 12, als jy weet wat daar staan, sal jy precies weet, want dan gaan jy weet wat ons praat vind. O, maar jy moet nie sommetjies maak, jy moet nie technisch raak nie. Hoekom? Omdat jy nie kan tel nie. Koop vir jou calculator, man. Maar ons, namelijk Israël, want hy is bezig om met wie hierso te praat, in 2 Petrus 3 vers 13, met Israël. Maar ons, namelijk Israël, verwacht volgens sy belofte, nieuwe hemelen en een nieuwe aarde. Nou wat is een nieuwe hemelen? Gaan al 7 die hemelen nieuwe hemelen worden? Nee. Dit gaan nie die affirmative wees wat bykie uit mekaar in geskuif gaan worden. Die uitspansel, soos hy in die 33 staan. Die uitspansel gaan bykie geroer worden met die slag van Armageddon. Maar dit is nie hemelen nie. Israël verwacht nieuwe hemelen en een nieuwe aarde. Weet je wat? Die breid kom nie eens na by die nieuwe aarde nie. Wat? Die breid kom nie op 1000 jaar op een aarde leef, maar die kerke preek het allemaal. Al die kerke preek het 1000 jaar aardse vrede rijk. Die leeuw en die lam en die wolf en die skaap en die. En ons gaan allemaal hier op die aarde wees. Samen met Jehoshua, hy kom af. Hy en die breid kom af en hy kom hier op die aarde samen met, hy kom hier blij, samen met wie? Nee, die nieuwe aarde het te doen met Israël, niet te doen met die breid nie. Kan kyk wat sê Openbaring 20 vers 4. Die breid gaan op die troone sit. Hulle is koningseens en priesters. Daar is rangordes in die hemel. En die breid gaan van die hoogste rangordes hee in die hemel. Hoekom? Omdat ons wit gewas is dier die bloed van Jehoshua en ons bruiloftkleed rein bewaar het. So die breid kom nie op die aarde bly nie. Rangordes, ja, daar is engele, daar is serafs, daar is gerubs, daar is Michael, daar is Gabriel, daar is serafs, daar is daar is engele, gewone engele. Daar is rangordes in die hemel. Daar is die Seun, Jehoshua, en daar is die Vader, Jehovah. Wat sê jy daarvan? Maar ek kom nie op die aarde, nieuwe aarde bly nie. Niks. Die nieuwe aarde het niks met my te doen nie. My destinatie is die hemel. My bijplek. I've got a mansion just over the hilltop, in that bright city where we never grow old. Come on. Ek kom op die aarde blij nie. Ek kom nie hier so blij nie. Maar Israël het een verwachting vir een nieuwe aarde en een nieuwe Jerusalem. Wat wil ek in een nieuwe Jerusalem doen? Dis beeldspraak vir Israël. Ga lees Openbaring 21. Dis beeldspraak. Wanneer ons met die 1000 jaar vrederijk praat, gaan ons met die goed praat. Ons gaan met die goed praat. Ek wil vir jou sê, ga maar so lang na Abdul toe, en gaan koop vir jou een paar extra seatbelts, wanneer ons oor die reeks praat, oor die millennium. Jy sal elke dag seatbelts aan sit en maak. Hy sê, maar ons, namelijk die breid van Jehoshua, nee, namelijk die volk van Israël, die 1/3, nie die hele Israël nie, 1/3, verwacht volgens sy belofte, Jehoshua se belofte, nieuwe hemele en een nieuwe aarde waarin gerechtigheid sal woon. Dis vir Israël. Ons het dan een hemelse stad. Die breid het die hemelse stad. Nou sê in vers 14, daarom geliefdes, hy praat met Israël, daarom geliefdes, ek wil sê, hier het ook betrekking op die breid, want ons is ook sy geliefdes. Hy sê, daarom geliefdes, terwyl julle hierdie dinge verwag, beywer julle dat julle vlekloos en onberispelik voor hom gevind mag word in vrede. Skoon, vlekloos, onberispelik,
voor hom, dis Jaffa, ons vader, bevind mag word. So hy praat met Israël. Kom ons bly by Israël, die een derde, want hy praat met hulle hierso. Daarom geliefdes, dis Israël, die een derde. Terwijl jullie hierdie dinge verwag, wat verwag? Dat is soos die van die nacht op jullie gaan afkom. Moet jullie jullie beijver dat jullie vlekloos en onberispelijk voor hom bevind mag worden in vrede. En acht die langmoedigheid van onze Yahshua als zaligheid. Zoals ons geliefde broeder Paulus, ook met wijsheid wat aan hom gegee is, aan jullie geskryf het. Paulus' skryf is nie net vir die bruid nie. Hierdie is ook vir Israël. Maar hierdie is Petrus wat hij skryf, maar hij verwijs na apostel Paulus. Hoekom? Want hij het vir die heidene geskryf. Nou kom apostel Petrus en hy sê, en net soos in al my briewe, hy spreek waarin oor hierdie dinge, waarvan sommige swaar is om te verstaan. Sommige van die goed, het is moeilijk om te verstaan. Is enig iets wat ek vir jou verduidelik het, in hierdie laatste 2-3 weke, is het moeilijk om te verstaan? Maar as jou kind van 10 bij jou gesit, is hy vir jou gesê, papé, luister net. Haal net die kerkbril af, mami, sit hom daar neer. Dit klink alsof het moeilijk is om te verstaan, maar je moet net jou kerkbril afhaal en dogmatiek bykie een kant toe skuif en lees wat in die Bijbel staan. Dit is al die brieven, hij spreekt daarin oor hierdie dinge waarvan sommige zwaar is om te verstaan. Want die ongeleerde en onvaste mensen verdraai die wie? Die ongeleerdes. Hierdie ouens wat hulle self pastore maak, wat nog nooit na by een college was of na by een theologische opleidingscentrum was nie, wat maar net sommer hier onder die boom gaan sit het en een pastoor geword het. Ja, maar Petrus, Paulus, het net soms so recht gekom, toe was hy een apostel. Nee, die Bijbel sê, hy het by die voete van Gamaliel gaan leer. Soos die apostels, wie eerst disciples was, en na hulle gekwalificeer het, toe word hulle apostels, hulle was disciples wat apostels geword het. So het apostel Paulus, by die voete, dit is ek net terug aan die disciples toe, hulle het 3 jaar saam met Yahshua Bible College gehardloop. Ja, waar hulle woord geleer het. Wat gebeur wanneer hy daar so 3 keer in die Bijbel 5000 manne sit en luister? Dis wanneer hy bezig was om die apostels te leer, dan kom, wat die disciples, dis wanneer hy bezig was om die disciples te leer oor die woord, dan kom die ander mense om sit en luister in verwondering. So hierdie ding van sommer net uit die boom uitval en jouself 'n titel gee en sê jy's 'n apostel, jy's 'n apostel en 'n profeet en jy's 'n pastoor en jy, maar jy was nie naby 'n plek gewees waar dit gebeur het nie. Is die wat jylle sikke rubbish praat, man. Want jylle moet jylle die NAR theologie preek. Hy sê, want die ongeleerde en onvaste mense verdraai, net soos die ander die skrifte, tot hulle eie verderf. Weet jy wat sê die Bybel? Beter om vir jou meel sê om jou nek vast te maak en die see te spring, as om die gerings van my kinders te laat struikel. Prof, jy baie mense laat struikel, ja, dan jy gestruikel oor die waarheid, ou broer, en daarvoor gaan die vader my nie meel steen om my nek sit nie. Jy het gestruikel omdat jy nie die waarheid wil hoor nie. Jy wil vasthou aan jou kerkie en jou kerkdogma en die smatjas. Hy sê toch, wat die ongeletterde mense, hulle sukkel om die goed te verstaan, want sommige van die goed is swaar om te verstaan. Ja, natuurlijk gaan het swaar wees om te verstaan. Jy dan was nergens in een college of een ding waar ek tenminste die basis goed kon geleer het nie. Ek het nou in die week vir een van hierdie TV predikers en internet predikers gesê, jy weet niks. Jy weet niks. Ek het om 'n gratis kursus aangebied. Van hom sê, kom skakel in by die Bybelskool, dan kan jy tenminste waarheid leer. Maar op die oomblik is julle net in die internet. Enige dwaas kan dit klomp rabbies op die internet plaas. Dit is die evangelie van Google. Maar as jy daar sien, dan moet dit die waarheid wees. Dan vervoer jy die woord. Maar dit is soos dit is. Want die ongeleerde en onvaste mense verdraai
Net soos die ander skrifte, tot hulle eie verderf. Het gaan jou afvat, glo jy my. Want jy vat mense saam met jou, met leens, mense wat die waarheid moes geleer het. Hy sê, nadat jy dit dan vooruit weet, geliefdes, moet jy op jou hoede wees, dat jy nie miskien meegesleep word, deur die dwalinge van die sedelose mense, en verval, hy sê, en wegval uit jou eie standvastigheid nie. Pas op. Die Bijbel sê, toets elke gees en kyk of hy van Jaffa is. Ek sê nog altyd gesê, toets jy goed wat ek sê, of hy skriftuurlik is. As hy nie skriftuurlik is nie, skop het af, gooi dit weg. Brand my boek. Gee hom vir my terug, as hy onskriftuurlik is, dan gee ek jou geld terug. Wat een challenge is dit? Jy kry dit nergens. Full cashback money guarantee. Maar gee my die rechte skrifte, uit die 33, 53, in die Restoration, 1611, 33, 53, 1611, Bible, die Engels een, en die Restoration, vanaf die Restoration of the Original Sacred Name Bible. Hy sê, nou dat, julle dit vooruit weet, nou praat ek met die bruid ook, ek wil vir jou sê, julle weet hierdie goed. Hy kom soos die dief van die nag, werkelijk. Julle weet het vooruit, geliefdes. Moet julle op julle, nou praat Paulus, hierso met die bruid, hy sê, ek het nou met julle gepraat, dat julle goed kan verstaan, dat wanneer hy van die bruid kom, kan die aarde nie versmelt, en die berge brand, en die son sy glans verloor, en die maan soos bloed word harige sak nie, kan nie gebeur nie, wel die son soos harige sak, en die maan soos bloed nie, dit kan nie gebeur nie. Want het nie met die wederkomst enig iets te doen nie. Hy kom nie soos die predikers vir ons geleer, soos die dief in die nacht nie. Jy sal nie weet, jy gaan jou mors doodskrik. Ja, baie van julle ons gaan julle mors doodskrik. Nadat julle dit nou vooruit weet geliefd is, moet julle op julle hoede wees. Met ander woorde, jy moet wake up wees. Dit in Afrikaans een mooi woordje is, wakker wees. Tyd van onkunde is voorbij. Tyd van kerkspeel is voorbij. Die tyd om mekaar te vermaak is voorbij. Die tyd om mooi praatjes te praat en koekies te bak om chommies te maak is voorbij. Dit is vir altyd voorbij. Die tyd is net so kort. Ons wacht dat die verbond enige dag gesluit kan word. Die wederkomst is nader as wat meeste van julle ooit in julle lewe gedink het. Ons wacht dat die verbond gesluit word. Gaan die grootste nuus wees. En dis nie die verbond tussen Israel en Donald Trump en die Palestijners en die Arabiërs nie. O, dis maar ander verbondjies nie. Wat het dit nou doen? Hoekom praat, preek hulle oor dit? Wat van die oorspronkelike verbond? En dis nie Oslo Accord nie, wat al 25 jaar terug twee keer gesluit was en verbreek was en julle gryp na, julle tas na grashalmpies terwyl julle by die waarheid sit. Nadat julle dit dan vooruit weet geliefdes, moet julle op julle hoede, ek wil vir die bruid sê, julle moet wakker wees. Preek die waarheid. As jy hoor een ou praat, rabbies, vat hom aan. Vat hom aan. Sê vir hom, jy is bezig om sner te praat. Dit sê die woord, dit sê die woord, dit sê die woord. En weet jy wat gebeur? Die volgende dan blok hulle jou. Op hulle Facebook en al die goeie. Maar tenminste is jy die werk gedoen, dat hy ou nooit kan sê, ek het nie geweet nie. Dat julle, hy sê, dit moet julle vooruit weet geliefdes, praat met die bruid. Dat jy op die hoede moet wees, dat jy nie miskien, verskoon my, meegesleep word. Meegesleep word met hierdie, wat? Hierdie charismatiese trekke en kocha en wakka en, dat jy nie meegesleep word daarmee nie. Wake up wees. Die Bybel sê ons soos 'n slang, jy moet wakker wees. Hy sê, moet jylle op jylle hoed wees, dat jylle miskien meegesleep, saamgevat word met die goed nie. Maar dit is makkelijk om te, kan allemaal verkeerd wees, prof en het, jy is reg. Well, prove me wrong. 47 jaar dat ek sê, prove me wrong. Uit die woord uit. Nie uit jou kerse consistitie, of jou dogma, of jou lering, of jou sienswijse nie. Ek hoor hoe weer van die prediker sê, dis hoe ek dit verstaan, en hoe ek dit preek, dis onskriftuurlik.
soos die eie ek, die charismatische houding, die ek, is nie ek, dis wat die woord sê, dis hoe die Bybel sê, baie gaan jy daar verwag, wat jy nie dan gaan kry nie, maar die wat jy gedink het, jy gaan nie daar kry nie, hulle gaan verseker daar wees, moenie meegesleep word, met die internet nie, deur die dwalinge van sedelose mense, en verval, wegval, uit julle eie standvastigheid nie. Bybel sê, al sal die engel uit die hemel uitkom met een ander evangelie, laat hom een vervloeking wees. Prof, jy het met een ander evangelie gekom, is jy een vervloeking? Ek het met geen ander evangelie gekom nie, ek het met die oudste evangelie gekom. Die enigste Bybelse evangelie. Kom praat met my oor die name, kom. Ek challenge jou. Maar bring jou Hebreëse Bybel saam. Bring jou Afrikaanse en Engelse Bybel saam. Ons het niks om weg te steek nie. Ons is nie een kerk of een dogma, of een kerk of een leerstelling, of een besigheid, of een organisatie, of een denominatie nie. Ons is die gemeente van Yahshua. Dis nie een organisatie nie. Dit is een identiteit waaraan ons geïdentificeerd word. Ons identificeer ons aan die naam wat die katholieke kon wegvertaal het. Gaan kyk na my reeks. Wat noem jy om? God of Here? Dat julle nie meegesleep word met hulle dwaalleeringe en hulle sedelose mense en verval uit julle eie standvastigheid nie. As jy onseker is, praat met my. Vraag my vraag. Dan geef vir jou antwoord sê, dan geef vir die antwoorde so. Dan gaan vraag jy vir jou dominee en jou pastoor, dat hulle jou antwoord. Vers 18, maar julle moet toeneem in die genade. Wie is die? Ek en jy. Ons lewe in die tyd waar ons in die genade van Yahshua moet toeneem. Want daar is aanslag van alle rigtings af teen die bruid van Yahshua. Maar ek wil vir jou ding sê, dis die beste tyd ooit om hom te dien. Dis die tyd waar daar die grootste aanslag teen die woord van Jaffa is. Want die sonde is net nie meer sonde nie. Daar is vandag een pilletjie vir elke sonde. Hulle het iets wat jy kan neem vir elke sonde vandag. Terwyl die Bybel vir my sê, sonde sal daar nie ingaan nie. Hy sê, wees heilig, soos wat ek heilig is. Strewe heiligmaking na, waar sonder niemand die koninkryk van Yahshua sal sien nie. Lewe nou geset. Strewe na heiligmaking, gryp na dit asof jy het kan al reeds vat, van die rest van jou lewe. Maar jylle, dis die bruid, moet toeneem in die genade en kennis van Yahshua. Nee, dis jy, hy sê, en jylle moet toeneem in die genade en die kennis van ons Here en Saligmaker, Jesus Christus. Al die klomp goed beteken net, Yahshua. Jy moet toeneem in die genade en die kennis van Yahshua. Want die woord Here beteken Baal. Hy is nie my Here nie, hy is nie my Baal nie, hy is my Verlosser, hy is my Yahshua. Aan hom kom toe die heerlijkheid, hy sê aan hom kom die heerlijkheid toe, wie? Yahshua. Die heerlijkheid, die eer, die lof, die prys, die aanbidding, dit kom hom toe. Ek mag nooit, en Pastor Rika, mag nooit enige eer vir onsself vat nie. Mense het verskriklike goed oor ons kom sit. Het iemand nou weer gister gekom en gesê, ek is een profeet en God het my gesalf as een profeet. Wel, hy het gesê, ja, nou sê God, Jaffa het jou gesalf as een profeet. Ek sê, stop. Ja, maar in die eindtijd moet jy nou die woord oopmaak vir die bruid. Ek sê, wow. Ek is net een gesalfde van Yahshua. Want vat ek enige eer hierso, het ek geen loon in die hemel nie. Vat Pastor Rika enige eer hierso, het ons geen loon in die hemel nie. En daar moet jy nooit weer in jou leven vir my sê, ek het een hoogmoed geest nie. Ek nog nooit so iets in my leven gehad nie. Ek wil wat ding sê, 99% van hierdie predikers, as hulle helfte geweet het wat ek met julle gedeel het al, het daar ou al net so groot kop gehad. En hy 3-4 nieuwe karre gery.
Hy so dit gemaakt het. Maar ons doen het omdat ons Jaffa, ons Elohim lief het. Omdat hy ons uit, ons sê altijd vir hom dankie, dankie dat hy ons verkies het om hierdie evangelie uit te dra aan een donker wereld daar buitenkant. Dit is nie my evangelie, dit is die oudste evangelie wat daar ooit was, die evangelie van die woord. Die kerke en die, of kom ek sê, die Bybelgenootskappe en die katholieke het dit wegvertaal en die kerke het dit net aanvaar. Noem jy my een kerk wat ooit gaan sit het en die type navorsing gaan doen het, om uit te vind waar kom al hierdie goed vandaan? Hulle sal nie, want dan skiet hulle self in die voet. Weg is die gansie waar die eierkies lê. Die gouwe eiers. Maar julle, die bruid moet toeneem in genade. Te bly genade op genade. Is bly net altijd genade. En kennis van onze Yahshua. Oeh, hoe mooi klink het. Die naam bo elke ander naam. Daai naam laat die duivels hardloop. Laat die duivels sidder en beef. Aan hom die heerlik, aan hom kom toe die heerlikheid. Nou, sowel as in die dag van die ewigheid. So nou, so op hierdie aarde. Kom ons gee om die eer. Kom ons gee om die lof. Kom ons gee om die aanbidding. Kom ons gee om die prijs. Kom ons maak sy naam groot. Hoekom? Vir dit wat hy vir ons gegee het. Kyk hoe hy sy brood oop, sy woord, soos brood oopgebreek vir ons. En dis wat hy vir sy apostels gesê het. Hy sê gesê, gaan van huis tot huis en gaan breek brood. Hy het nie van een brein brood onder die arm gegee nie. Wat doen ons? Ons is besig met die brood van die lewe. Die brood, ek wil nie sê die brood van die lewe nie, die brood van die ewige lewe. My papegaaitjie sê, ou Luka, sy sê, gee my van die brood. Want hy hoor ons praat van die brood. Gee my van die brood. Brood, dis nie brood wat ons eet nie. Die papegaai weet al klaar die brood van die lewe. Ons het so 'n voorreg om te weet dat Yahshua ons, dat Jaffa ons Elohim ons so lief het, dat hy sy seun vir ons gegee het, sodat ek en jy vandag kan lewe. En ons in die vryheid van die Ruach HaKodesh, die Heilige Gees, en die inspirasie van die Ruach, sy woord kan inslurp. Daarom is dit nie vir my vreemd dat mense kom vir ons WhatsApp stuur en sê, prof, ek luister 2-3 video's a dag. Die WhatsApp boodskappe, 2-3 a dag. Ons sit in groepe en doen Bybelstudie. Vriende kom kuier en familie kuier, ons kan nie wacht dat hulle rein nie, want ons moet by die woord kom, want hulle gesels maar ligsinnige goeikies. En wanneer ons oor die name begin praat, dan lok het reak, dan rok het argumente goed uit. Bybel sê, jy sal gehaard word, terwille van my naam. Saai die woord van Yahshua tydig en ontydig. Neem toe in kennis. Ek wil toch wees sê, jy het nie nodig om 'n pastoor te word nie. Ga na my webtuiste www.yahshua.com. En jy het ook .co.za. En jy het ook nie nodig om matriek te hê nie. Jy kan staan het 6 hê. Ek vra nie skoolkwalifikasies soos alle kerke sê minimum matriek. Nee. Weet jy hoeveel mense het hulle wat regte arbeiders kon gewees het van Yahshua veroorsaak dat die ouens weggewys is? Gaan op my webtuiste, klik by Bybelskool, gaan kyk na die kriteria daar en dan praat met ons. Dit is 'n 7,500 rand kursus. Ek gee dit vir jou gratis. Kos jou nie 'n sent. Al wat jy voor betaal is een keer 'n maand jou studiewerk wat vir jou aangestuur word. R100, want dis wat Paus net vra, of die koeriers vra, dan lewer ek het by jou huis af, jy betaal vir niks nie, jy moet net een rekenaar hê, om het te kan doen, of een videospeler, want alles is op video, en daar is twee maniere, wel drie maniere, jy kan het as 'n selfkursus doen, of jy kan het doen
Dit is een certificaat, zelfkennis, 3 jaar. Zelfkenniscursus. Of je kan het doen als een diploma, dus een eschatologische diploma, 3 jaar diploma. En als je dan bo 80% gekregen voor die 3 jaar diploma, dan kan je inschrijven voor die finale jaar. Dus die 3 jaar is eschatologisch, finale jaar, die 4 jaar is theologie. Dan word je verordineerd als een pastoor. So daar is, wil je kennis opdoen, dis daar. Ach, en weet je wat, als je maar net hierdie reeks wat op YouTube is en wat op WhatsApp is, en je begint met Openbaring 1 vers 1. Ora, daar is baie goed in die witboek, 171 bladzijden wat ek nie met jou in Openbaring reeds behandel het nie, wat jy eers een fondatie bou in die Bybelskool. Ek wil vraag, bid vir die bediening. As jy meer wil weet, ek sê weer, ga na my webtuiste, www.jafashua.co.za, alles is daar so. Die YouTube links is daar, Instagram, Telegram, Dropbox, Facebook, alles is daar so. Ons gaan nie laat weet, sodra as wat die Bybels hier so is. Die Bybels is nog nie hier so nie. Die restoration of the original sacred name Bible. Baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Stuur die boodskappe uit na anders toe. Wanneer jy op die YouTube gaan, asseblief subscribe. Dis belangrik, subscribe. Dis gratis. Anders de blessings. Vrede in die mooie naam van Yahweh Shua. Maranatha, Yahweh Shua kom weer.